Saterdag die 21ste Junie merk die kortste dag van die jaar tydens die sonstilstand. En Kaapstad se sonopkoms gaan eers net 'n paar minute voor 8 wees die oggend en die son gaan heelwat vroeër sak. En as ons die daglengtes vergelyk teen 'n normale somersdag, is dit meer as 4,5 ure korter, so dit gaan nogals 'n lekker kort dag wees. Kom ons kyk gou of die son sy kop uit gaan steek deur die wolke Saterdag. Dit gaan 'n yskou begin aan jou Saterdag wees vir die binneland met miskolle in dele van die Karoo en dan gaan dit 'n sonskyn Saterdag wees voor die volgende koufront wat teen dag die suidweste gaan bereik. Maar ons het 'n aanlandige vloei wat steeds wolke en vroeg die oggend motreën kan inbring vir die verre suidweste en ook 'n paar druppels motreën moontlik allangs die oostelike plateau. Dan Sondag gaan daai koufront ligte reënbuie bring vir die suidweste voordat hy vinnig verswak en suid beweeg en aanlandige vloei gaan dan ook wolke en vroeg die oggend motreën inbring vir die oostelike plateaurand en dele van Limpopo. Agter daai koue front wat Vrydag oor die suidweste beweeg het, gaan ons stymige see versprei hier allangs die ooskus. Dan sal die see so bietjie kalmeer en eers teen volgende week Maandag agter die volgende koue front verwag ons 'n weer rowwe see hier allangs die kus van die Wes en die Suid-Kaap. So asseblief wees maar net versigtig. En dan Saterdag gaan 'n fris suidwestewind ook versprei allangs die kus van KwaZulu-Natal met aanlandige koelerige suidewind vir die laagveld. Bergwindtoestande gaan seker maak dit is lekker warm hier allangs die Weskus en dan 'n matige noordwestewind voor daai volgende koue front allangs die kus van die Wes-Kaap wat teen Sondag die suidweste sal bereik. Vir daai front gaan dit ook dan winderig raak oor die binneland 'n Sondagmiddag met 'n matige tot fris noordwestewind wat gaan optel teen tye, so dit gaan nogal stowwerig en winderig wees Sondagmiddag oor die binneland van Suid-Afrika. En dan agter daai front Maandag gaan 'n fris koue westewind versprei hier langs die kus. Hy gaan sterk waai vanaf die kus en ook 'n fris wind wat gaan optel in dele van die Hoëveld en die suide. Wyd verspreide ryp Saterdagoggend hier in dele van die Karoo, veral die Vrystaat, Noordwes, Gauteng, Mpumalanga en dele van die Oos-Kaap waar temperature gaan daal tot onder vriespunt in sekere gebiede -3 in Sutherland, die ook daal tot vriespunt in Bloemfontein, Bethlehem en ook naby aan vriespunt in Vereniging, maar 6 die oggend in Johannesburg en dan later maksimum van 18 grade. 'n Gemaklike sonskyn Saterdag vir Gauteng met 21 in Pretoria asook in Mahikeng. Temperature is rondom 20 hier allangs die kus van die Oos-Kaap. Dit is koelerig teen tye hier in die weste, maar 'n lekker warm dag vir Alexanderbaai as gevolg van daai bergwinde met 28. Is ook warm tot baie warm in die laagveld van Limpopo. Nog ligter ryp Sondagoggend hier oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika waar dit 'n yskoue begin aan die dag gaan wees. Die kook daal tot 6 in Bloemfontein, 0 in Bloemfontein en Bethlehem, 6 vir Johannesburg en temperature ook onder vriespunt in dele van Noordwes, later 22 in Vryburg. 'n Sonskyndag vir die sentrale gebiede van Suid-Afrika met temperature steeds net so onder 20 hier in die groenskakering. 'n Koelerige wintersdag vir die Vrystaat en dele van die Karoo. Dit skouer in Kaapstad soos daai volgende koue front beweeg oor die suidweste en dan temperature ook koeler in die laagveld met so in die middel 20s. Maandagoggend 'n ligte ryp hier in dele van die Karoo, Lesotho en omliggende gebiede en dan teen die middag bly dit 'n sonskyndag, maar temperature is steeds onder 20 in die groenskakering oor die sentrale en westelike gebiede van Suid-Afrika en so rondom 20 vir Noordwes, Gauteng en hoë 20s vir die laagveld. Wel, dis al van my af. Geniet julle naweek.